Dankie, Ernest. Jy is nog nie aangetrek nie. Dit is skaars 7 uur. Jy het vergeet. Jou in gesprekopname met Anet is vandag. Anet? Anet Pinaar Vosloo, feestelike Frankryk. Jy hoef nie vir my uit te spel nie. Sy is immers my vriendin. Ek was my datums verkeerd gekry het. Maar dis nie 'n probleem nie. Wanneer kom die crew? Ons stel uit. Sy sal verstaan. Jy kan nie op nommer 99 kanselleer nie. Waarna sal dit lyk? Die afspraak is 2 maande gelede gemaak. Die onderhoud gaan voort soos beplan. Ek kanselleer nie, ek stel net uit. Onder omstandighede. Wat se omstandighede? Ek sê mos ek is reg. Lona, niemand verwag van jou om die hele tyd dapper te wees nie. Jy, ek moet my stilis en my grimeerskunstenaar bel. Hou op voorgee. Wie praat van voorgee? Ha? Wat van jou? Maak of daar niks fout is nie. Lona, Sit jou huis in die mark, raak ontslaaf van jou koffiewinkel. Ek het nog van niks ontslaag geraak nie. Nog nie. Dis my lewe, my besluit. En waar gaan jy bly? Klein kothuisie op niks se plaas. Ek het nog altyd vir myself gesorg. Ja, jy is selfstandig. Jy het niemand nodig nie, anders as ek. Maar ek en Chris was baie gelukkig met Steven en Karen in die huis. Jy bedoel seker Jansie. Steven en Jansie. Thank you. Bertie is op die regte plek. Hy gaan gelukkig wees daar. Hy gaan goed versorg wees. En hy gaan baie vriende maak. As mens dit glo, dan was die regte besluit. Lona, ek is so jammer oor Chris. Hy was 'n besonderse man. Dankie. Ons kon maar regtig uitgestel het, weet jy? Nee, glad nie. Ek is bly jy het gekom. Jou vorige kuiertjie was so skraps geweest. Die boek het my so besig gehou. Ja, besef ek nou, nadat ek dit gelees het. Het my 'n jaar geneem om te skryf. Dis sterk Suid-Afrikaanse invloed. Dis iets om op trots te wees. Ek weet dit is vir my wat interessant was terwyl ons die boek geskryf het, is om te besef dat mense oor die hele wêreld maar basies dieselfde is. Ek kom terug by 'n gesprek. Anet het gesels oor die uitdagings wat feestelike Frankryk haar gebied het. Anet, as jy een hoofstuk moet uitsonder, wat sal dit wees? My gunsteling is koning Louis, ons eie koning van Boesak. En dis 'n storie oor Louis se etiketidees en hoe die Franse onthaal en wat jy mag en nie mag doen nie. Die Franse is ons baie gestel daarop. Ek vind die fotografie idillies mooi. Regtig. Dit is 'n wonderlike fotograaf met die naam van Inge Prins. Hy het 3 weke by ons in Frankryk deurgebring. En ek moet sê, al koop mens net die boek vir die foto's, want dit is die Franse droom. So van 'n klein pophuisie en Lapiros tot 'n château van Wag daar, moenie ry nie hoor. Dit is 'n bestuur, dit is 'n ouer huis. Bertie. Gaan Kyk, nie weer terug soontoe nie. ek is vreeslik jammer. Wat maak jy? Daai plek is nie vir my nie. Hoe het jy hier gekom? My taxi, hoe anders? Hy staan en wag hier buite vir my. Ons moet vir hom geld gee. Ernest! Ernest! Bertie. Ons is in die middel van 'n opname. Maar wat van die taxi? Kom Ernest. Hier, betaal hom asseblief. As jy vir hom, hy moet nie wegry met my goed nie, hy moet alles aflaai, bring alles binne toe. En die res is nog aan Randfontein en julle moet dit loop haal. Hoekom het jy nie gebel nie? Ek weet wat hier aan die gang. Julle wil my nie meer hê nie. Kleinstens laai my af as sy los my net daar. Van nou af wil ek my eie plek hê. Ek was lanklaas in my lewe in so 'n verleentheid. Bertie kan nie daarvoor help nie. Ek weet. Dit was 'n fout om hom so toe te vat. Ek het net met Candy gepraat. Ek gaan nie meer my huis verkoop nie. Dis 'n verligting. Ek weet nie wat ek sonder jou sou gedoen het nie. Dit sal beter wees vir almal as dinge bly soos wat dit was. Nou, Bertie bly hier. Jy het genoeg goeie op jou vurk. Kom hier so hartseer. Dan praat ons weer. Die tyd vir huil sal later kom.